Woensdagmiddag is daar by 'n huis in Protea Heights in Brackenfell ingebreek. En die hele voorval is op band vasgevang en dele daarvan is ook op die sosiale webblaaie Facebook versprei en het heelwat kommentaar uitgelok. Die voorval het Woensdagmiddag 2 uur gebeur en op die band of die beeldmateriaal kan 'n mens sien hoe 'n groep van 5 by die huis inbreek en 10 minute later met twee televisies by die huis uitloop. Daar word beweer dat die groep mans met 'n Toyota Avanza by die huis afgelaai was en die motor het toe die toneel verlaat. 'n Paar minute later kan 'n mens op die band ook sien dat een van die mans die bestuurder nader roep en dat die voertuig weer by die huis optrek en almal dan in die voertuig klim en dan wegry. Die polisie het die voorval bevestig. 'n Klag is by die polisie aangemeld en hulle ondersoek dit. Niemand is nog tot dusver in hegtenis geneem nie. Die inwoner van die huis het gesê sy is ongelukkig oor die hele voorval, maar sy is dankbaar dat die gesin se drie worshonde daarom ongedeerd is.